Goeiemôre vriende, vriendinne, familie. Ek is Lennard Lahani, ook bekend as Len. Myself net so 'n bietjie bekendstel. Ek het grootmeester status in taekwondo bereik. Ek is 'n Krav Maga en 'n Close Quarters Combat spesialis, soos hulle sê. Ek weet nie als nie. Ek weet wel wanneer iemand bes. Ek weet wel hoe om myself te hanteer. Sou die spreekwoordelike pop op die fan strike, maar weet nie alles nie. Wat wel baie belangrik is, is om voorkomend op te tree. Om voorkomend op te tree, moet jy voorkomend kan dink, handel, en jy moet stelsels implementeer. Het sy jou persoon, in jou motor, by jou woning of waar jy ook al mag beweeg. Ek gaan vir julle oorlewingswenke gee vir hierdie moderne era waarin ons lewe. Ek hoop jy neem met ter harte. Ek gaan my blok hopelik so elke 7 dae in die voorhou, 7 na 10 dae. Ek gaan onderwerpe van die dag bespreek. Jy is welkom om ook my onderwerpe op Facebook Messenger te stuur, te WhatsApp. Ek kan net nie gesels met ieder en elkie. Belangrike kwessies sal ek in groepsverband hanteer. Hou my Facebook dop. En dan natuurlik het ek 'n YouTube kanaal. Jy kan my daar volg by Lennard Lahani. Daar's 'n paar videoclips, demonstrasies wat ek gedoen het. Dit was nou nie street fighting tegnieke en goed nie. Ons sal daarby kom. Val nou dat my oerknal webjournaal blok lewendig is. En ek hoop en vertrou, ek kan 'n verskil maak in hierdie Suid-Afrika. Ek glo nie in doom and gloom resepte of preke nie. Ek is nie iemand wat my wil op iemand gaan afdwing ten opsigte van enige selfverdedigingstegniek. Ek gaan net met julle my kennis en my inligting deel wat ek wêreldwyd opgedoen het. Ek het rofweg al in so 34 lande gereis en my motto was leer, lees, luister, kyk, doen inligting op. So ek het ook 'n paar vriende by Suid-Afrikaanse spesmagte, wat natuurlik in ons tyd van niemand hoef terug te gestaan het nie, en vir wie ek baie respek het. Ek het onder andere by 'n goeie vriend ook 'n kursus gedoen, in die Wildtuin, die Kruger Nasionale Park. Ja, ek het in Amerika opleiding ontvang 3 keer, was in Bulgarije, Suid-Korea 3 keer, Duitsland 3 keer, Engeland, ek was in verskeie lande. Ek het tot by 'n Tai Chi Grandmaster geleer hoe om 'n ou te manipuleer deur hom in die gorrel te gryp en te druk. Maar dit is inligting vir later. Ek hoop ek het julle nieuwsgierig. Welkom Jan, hierdie ryk en lekker koffie kapitaal van jou, van die 70er, 80er jare. Ek wil vir jou sê, rus en vrede, en al die COVID gevalle, of jylle nog gehospitaliseer is, in hoë sorg, en of jylle tuis aan sterk, of dit selfs net lig ontvang het. Neem die regte besluite, en God se rykste seën. Dankie Essie vir hierdie heerlike beskuit. Ek geniet dit terdee. Ek het al jou muesli deurgewerk. Heerlike dag vir jy. Tot ziens.